Vader, wat 'n voorreg is dit nie vanoggend om so in die huis te wees, te kan weet, Here, U sorg vir ons. U ken ons by ons naam, Here. U weet ook elke stryd wat mense deurgaan. En ek vra vanoggend, Here, dat ons die lofprysing sal oprig na U toe. En ons sal weet, Here, dat U teenwoordigheid is nie in 'n gebou nie, maar is tussen die kinders van die Here, daar waar U Gees beweeg. En ek vra, Here, vanoggend dat die Gees net weer openlik en vrymoedigheid sal beweeg in ons harte en ons wese sal aanraak, ook ons kinders se harte. Dat hulle sal weet vandag dat ons God leef. En ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. En amen. Mense kom baie keer op 'n plek in jou lewe waar jy voel dis die einde. Jy kom op 'n plek waar jy voel alles is te vergeefs. Jy kyk op die wêreld en jy vergelyk jou eie lewe met ander mense se lewens en jy wonder maar waar het jy verkeerd gegaan? Dat jy so sukkel. Verder kom jy op 'n plek in jou lewe waar jy sê, maar Here, as ek kyk na ander mense, hoe sondig hulle is, maar hulle is suksesvol. Dat hierdie wêreld sien ons dat geld en besittings, al die dinge is 'n teken van sukses. En ons kyk dat dit is waarde wat die wêreld gee. Sukses word gekoppel aan getalle. Selfs binne die kerk, daar word getalle bepaal of 'n kerk suksesvol is of nie. Hoeveel lidmate jy het, hoeveel geld jy in die bank het, hoeveel mense se lewens jy kan aanraak. By ouene vandag is dit maar net getalle. En ons waarde aan sukses word gekoppel met wat die wêreld vir ons sê. Jesus het 12 disippels gehad, 12 manne. Nie 120, 2000 of 5000, hy het 12 manne gehad. Hy het gesterf, mense het hom verwerp, maar nog steeds was hy suksesvol gewees. So sukses wat God na ons gaan bestuur, is anders as 'n sukses wat ons na onsself bestuur. Nou ons het al baie preke gehoor dat mense probeer sê, hoor, hierdie is die sleutel tot sukses. Het julle al gehoor van dit? Die sleutel, die ouens wat met Dawid en Goliat preek, sê hulle, Dawid het 5 klippies in sy sak gehad. Hier is die 5 sleutels tot oorwinning en sukses in jou lewe. Nou was daar ander mense weer die 5 broodjies en 2 visse gebruik, 7 sleutels tot sukses. En elke persoon kom ons en ons sê hierdie is die sleutel tot sukses in jou lewe. Nou wie van julle het so borsleutels by julle? Kan jy julle borsleutels sien? Julle karsleutels, ek wil vir uithaal. Almal vir julle, net so. Okay. Skat ons so hoor. Dat is so mooi. Nou as ek my borsleutels vir julle gee, gaan julle huis kan oopsluit. As ek my borsleutels nou vir julle gee, is nie die karsleutels daar. Kom sê my ek gee of gou, ek gaan jou borsleutels kry. Dink jy hierdie borsleutels gaan my kar aansluit? As hy kan aansluit. Ek gaan hou vir dat jy hierso. Sien jy nou weer op jou opbou? Jy sien, ons het fout gemaak eerstens dat ons sê daar is een sleutel tot sukses. Only Jesus. Maar daar is nie. Only Jesus. Ek het op 'n tyd, ek onthou ek het die jeugdiens gehou. Ek weet nie hoekom die jeugdiens en my gedagtes tot vandag toe bly nie. Ons het by my skoonma se huis gesit met 'n klomp jong mense toe ek nog in Nelspruit was. En ons het gepraat oor hulle toekoms as jong mense in die lewe. En ek sê toe vir hulle, elke dingetjie wat jy leer, sit 'n sleutel aan jou bors om 'n deur eendag op te sluit. Dis baie mooi. As jy leer om te sing, gaan dit 'n sleutel vir jou sluit om eendag in die kerk te sing. As jy leer om kar te bestuur, gaan dit jou leer om eendag op 'n plek te kom by jou eie kar te bestuur. As jy leer om te bou, sal jy eendag leer om jou huis te bou. As jy leer om iets te doen, elke dingetjie wat jy byleer, sit nog 'n sleutel aan hierdie bos. En eendag gaan jy by die deur kom en jy moet hom oopsluit. En dan het jy die sleutel daarvoor. Ek was vir 'n jaar lank het ek sonder werk gesit, Liesel gewerk, daai tyd en sy het net genoeg salaris verdien om ons huis te betaal. En ek het daai tyd gaan leer om rekenaars reg te maak. Raai wat het ons deurgedra? Rekenaars reg maak en printwerk het ons gedoen het. Dinge hier is wat geleer het voor die tyd. So ons sleutels wat ons het, is baie keer bossleutels wat jy self bymekaar sit. Want aan die Marion is baie mooi gesê. Jesus is die ring wat die sleutels bymekaar het. Amen. Jesus is die ring wat die sleutels bymekaar het. Elke dag, elke van ons se sukses
bepaal andersins. Ons kyk anders na die lewe. Jy sien as in Spreuke 14 vers 12 hoor jy die woorde, daar's 'n weg wat vir die mens reg lyk, maar die uiteinde daarvan is weer van die dood. Hoekom hierdie verse aan halfoggend is, die wêreld skep vir ons 'n sekere mate van wat is die sleutel tot sukses. En dit lyk so mooi. Dit lyk so mooi om 'n mooi kar te ry. Dit lyk so mooi met die groot huis. Dit lyk al die dinge is mooi, maar sonder Jesus is dit te vergeefs. Jy kan al die besittings hê. Yes. Maar dit is te vergeefs. Maar raai wat, jy kan ook niks hê en ook sonder Jesus wees en dit nog steeds te vergeefs. Dit hang af of Jesus hierdie ringetjie is wat al jou sleutels bymekaar hou. Dis aan die dinge sal wegkom. Daar's in 1 Korintiërs 10 vers 12 tot 13 en feit is so toe sal blaai. 1 Korintiërs 10 vers 12 en 13. 1 Korintiërs 10 vers 12 en 13. En ek lees dit vir ons soos volgende. Hy sê, daarom wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Geen versoeking het julle aangegryp, behalwe menslike nie. Maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. Maar hy sal saam met julle versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit kan verdra. Maar die eerste gedeelte, hy sê baie, daarom wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. As ons in die lewe oorwinnend wil leef, as ons wil lewe met sukses, as ons wil lewe met al hierdie dinge, en ons sê vir onsself, luister maar, ek wil nie teenkante hê nie. Ek is al so vinnig deur 'n film gekyk en dit het my hart geroer. En jy kan gerus gaan kyk. Die film wat sê, I Still Believe. Met die van julle wat Jeremy Camp ken, is 'n sanger. Hy sy lewe begin as 'n jong sanger uitgegaan, hy wil graag sing en hy ontmoet sy vrou, en sy vrou kry kanker. En kort na sy troue sterf sy. En hy moes hierdie lied sing, I Still Believe, selfs wanneer al hierdie dinge skeefloop in my lewe. I Still Believe. Nou waarom ons sukses in die lewe wil bereik, kom ons streef daarna, en dan val ons soms in ons lewe, om daardie ding te bereik wat ons wil. En dan sê God nog steeds, staan vas op jou geloof. Die sukses in hierdie wêreld is nie die sukses wat God wil hê vir ons nie. Al die disippels, behalwe een, was gemartel en was gedood. Amen. Almal behalwe een, behalwe Johannes. En waar kan ons sê, waarin lê hulle sukses dan in hulle lewe? Jesus Christ. Waar lê hulle sukses? Dan sal ons miskien moet sê aan die einde van die dag, sodat hulle kan dit sal kan verdra. God se sukses hang af al die steels reg is om sy koninkryk uit te brei. Of jy die Here vir hom en sy werk gaan oopsluit. Of jy die Here gaan oopsluit dat God jou sal kan gebruik om groter en beter dinge te doen. Ek dink op die ouene van die dag wanneer ons op bestemmingsbed lê en ons kyk na al ons besittings en ons kyk na wat God wil gehad het, gaan ons sê maar hoorie, was dit nie moeite werd? Het ek sukses in my lewe behaal? En dit was een moment, ek sal onthou om Kali. Wie jy kan by. Kali Uber. Halleluja, yes. Het altyd hier gesit. Hier voor. Ek het hier oproep met hartaanval gehad. En is in die hospitaal, ons jaag snoete deur. Terwyl hy aankom, is hulle besig om sy hart te pomp. Om hom in die lewe te kry. En hy kry weer lewe. En dit lyk of alles goed gaan gaan. Maar in 'n tydjie wat hy leef, snags so ek dink hy het net 'n week geleef daarna nie. Selfs die dokters het gesê, weet jy wat, dit is nie regverdig in 'n hom, want sy organe sal gaan. Maar in hy week, toe kry sy kinders kans om vrede te maak. Amen. Yes, Met hom. amen. Thank you, Lord. En dit is wat 'n mens sukses in jou lewe behaal. Wanneer jy met vrede kan sterf. Amen. Wanneer jy kan weet jy kom by God en hy sê vir jou mooi so goeie en getroue diens. Amen. Dis wat God wil hê. As jy wil weet wat is sukses, dan is dit eendag daardie woorde hoor wat Jesus sê. Verstaan jy hier nou 'n mooi kerk gebou? Nee. Hy moet sê mooi so goeie en getroue diens. Amen.
Julle sal nou laas week gepreek oor om diensknegt te wees. Dit is waarom ons leierskap lê. En ek wil vandag vir julle meer so uit voor sê dat ons op 'n plek kom waar ons eerder sal kom te dien, want dis wat God se wil is. Eerder sal kom dat hierdie borskeels deure sal oop sy vir ander mense. Dat hulle 'n opening sal sien, hoop sal sien. Amen. Dit wat Nadine volg gedoen het. Omdat ek Stefanie op te staan. Toe ons gesê dit is wel met ons sien. Sy het 'n sleutel gevat wat sy gehad het in haar hand. En sy het Stefanie bietjie moed gegee. Amen. Want haar suster lê in die hospitaal met COVID. Ek het nie hierdie sleutels gebruik om iets van self op te sluit nie. Maar vir God se werk. My vraag is, as jy dan suksesvol wil wees, Lukas 9 vers 25, en ek sluit met dit af as gedagte. Lukas 9 vers 25. Dan sê die volgende woorde. Lukas 9 vers 25. Wat baat dit 'n mens tog, as hy die hele wêreld wen, maar homself verloor of skade aandoen? Wat baat dit tog as ons uitgaan en as ons so graag sukses in die lewe behaal dat ons onsself verloor? Ek lees hierdie woorde hierdie week. Iemand sê dat jou vriende wat in die skool was, het iemand geken wat nie meer bestaan nie. Toe daardie woorde lees, besef ek hoe baie mense verander as gevolg van omstandighede, as gevolg van jou eie drome, as gevolg van dit wat jou begeertes is, maar ook al wat mense oor jou lewe doen. Dat ons miskien op jou en sê, maar wie ek myself verloor. Wat het dan gebaat om mense tevrede te stel? Wat het dan gebaat om te jaag na wat hierdie wêreld gee, maar ek myself verloor? Dis baie ouer mense vandag. Kan julle onthou dat julle nog op skool was, of was dit gewees? Wie jy was. Die laaste storie by die top, of wat is so'n babies wat die baba so klein was, dat die baby genius. Die baba so slim was, dat ons groot mense daar toe gaan, verloor al die kennis. Ek dink wanneer ons tieners en ons gaan na groot mense wêreld toe, dan verloor ons soms daardie doelwit om te sê met Here, wat sukses wil U hê moet ek behaal. Ons pas aan by wat mense wil hê, maar wat God hê. Wat wil hy in ons lewe? En soms met die Here ons druk, sorry Antie, kan ek dit nog gebruik volgens jou. Antie is hond hierso, so 2 weke terug, word hy weggeruk amper, en die namens, hy het vir my gesê, hy het amper sy steels ingehandig. Dit is hoe ek wil gebruik vandag. Hy het amper sy steels ingehandig vir hierdie lewe. Weet jy wat? Wanneer jy op so 'n punt kom in jou lewe, wat jy sien hoe jou lewe verbygaan, dan neem jy heroorskyn van wat is belangrik en wat is nie. Om sukses in hierdie wêreld te hê, of wil ons eerder sukses by God hê? Amen. Wil ons sukses met wêreldse aanhang, mense ons sal like, of wil ons eerder hê dat God sal sê mooi so met Yes, dit? yes, amen. En dan was ons op 'n tyd waar ons daardie skeidsmuur, Openbaring praat so mooi van die grys en die wit, die skeiding met alle grootte. Ek dink dit is tyd dat ons besluit neem om God te dien, om sy wil te soek in ons lewe, om op 'n plek te kom waar sy Here wat U wil hê ek moet suksesvol wees. Dis wat ek wil weet. Ek sal hierdie wêreld, is 'n baie sterk woord wat die Bybel gebruik, as dreig beskou. Yes. Want ek wil eerder hê dat ek na God kyk. Ek sal hierdie wêreld as 'n verlies wil sien, en eerder hê dat God my moet welgevallig wees. Want ek waarborg hê, dat van ons vandag wat hier sit, gaan miskien enige keuse moet maak. Jou lewe vir Jesus. Yes. Dat jy moet kies. Yes. Here, my sukses lê nie in my lewe in hierdie wêreld nie. My sukses. Ons val al hierdie stils weg. Ek gaan die mic so 'n bietjie neersit. Ons val al hierdie stils weg. Maar die belangrikste is vir alles.
is dit hierdie ringetjie oor Hallelujah. wat alles bymekaar gaan. Hallelujah. En sy naam is Jesus. Jesus. Amen. Amen. Kom ons sluit die oor. Vader, baie dankie dat ons vandag net weer eens net ons lewe kan vat. En gesê, Here, of ons suksesvol in die wêreld is, ons voel ons alles verloor het, ons voel ons is alleen. Here, wat belangrik is dat ons weet ons is suksesvol in die hande, Here. Baie dankie, Here, dat ons kan weet vandag dat die liefde self sê, Here, in die woord wat sê, al het ons al die dinge, maar as het nie die liefde nie, dan is dit te vergeefs. Help ons vandag net weer eens om ons lewe in oënskynk te neem en te sê, Here, wat is u waarde van sukses? Wat wil u hê moet ek doen om by die einde van die dag by u te kom en te sê, maar hoorie, jy was goed gewees, my kind. Mooi so goeie en getroue diensknegt. Amen. Baie dankie, Here, dat ons vandag die geleentheid het. Dankie dat ons vandag hierdie sleutels wat U aan ons gegee het kan vat. Deure van ander mense sal oopsluit. En dat ons vandag kan weet, Here, U sorg vir ons, U dra ons, U lei ons. En dankie, Here, dat hierdie groot bossleutels vandag vir ons gaan sê. Elkeen van ons bossleutels vasstel. Here, wat is U waarde? Wat is U mate van sukses in ons lewe? En ek dankie, Here, dat ons sal uitbeweeg, die wêreld in die oë kan kyk en sê, met my God sal ek in oorwinning lewe. Met my God sal ek sukses hê. Met my God sal ek opstaan en bly staan. En ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen.